Hallo en welkom bij nog een speciale uitzending van Raakvatter met mij, Christian Burger, wat gereeld sake van Raakvatter, wat voor allemaal saak maak. Goed, waar draak ons deesdae en wat gaan in ons wereld dat al vir die hele seisoen toegesluit is? Skole is nog steeds toe. Rugbyballe en cricketbolle lê en stop versamel ergens in kaste of kratte of die honde vreet het op. Netflix het net Russiese oorplakkings of ander onder die beltreekse wat in elk geval vir ons jongspan geblok is. Die wereldse hospitale raak elke dag net voller. Groot lande grond vir mekaar om politikus te populair te hou. My ouers plaas druk op my om uit die kamer te kom, maar ek mag nêrens heen gaan nie. So om raak te van deesdae is nie maklik nie. Maar dit is hoekom ek hier is, om fiksie te skryf van feite en grond van klippe. In elk geval, in vandag se episode wil ek die vergrootglas bietjie verskuif van ons huidige chaos oor een van Suid-Afrika se groot raaisels, wat geskiedkundiges, dromers, navorsers, tuisspeerders en veral baie braaivleis storie spesialiste met groot entoesiasme, maar geen bewyse vir al meer as 100 jaar lank besig gehou. Die kreermiljoene. Wat? Waar? Hoekom? Hoeveel? Om my te help om 'n lig op hierdie raaisel te skyn, het ek vandag vir Dirk Burger, kleinseun van die bekende admiraal Chris Burger, wat hier by my met fantastiese bevestigde bewyse uitgekom het om vir eens en vir altyd hierdie vraag te help raakvat. Dirk, baie dankie vir jou tyd en bereidwilligheid om vandag hier by ons jou feite en opinie te kom lewer. Baie welkom. Ja, lekker om hier te wees en bietjie te kom gesels oor my oupa Groetjie, Ben Burger, wat natuurlik wel bekend was vir die druk van die eerste goue munt wat ooit gemaak is op aandring van president Paul Kruger tydens die Anglo-Boereoorlog. Dirk, ek weet jy het baie stories wat jy opgetel het deur jou lewe by familiebyeenkomste en kuiers, waarvoor ons vir ure kan sit en gesels. Maar ek dink die vraag op almal se lippe is oor die kreermiljoene. Wat kan jy ons vertel? Is dit die waarheid? Lê dit nog ergens weggesteek of het iemand dit lankal gevind en net nooit daaroor gepraat nie? Ek Christian, die kreermiljoene is 'n lekker storie met 'n lang ster, maar ek voel so effens ongemaklik nie die dat daar vandag groot gehoor is. Is dit reg dat ek dalk met 'n grapie begin? Ok, die buurskot en die Engelsman lê aan by Van den Berg se dogter. Van den Berg kom by die huis en al die responders skuur toe. Hulle kryp weg in meelsakke. Van den Berg kom met 'n spitvirk en hy steek die eerste sak wat hy sien beweeg. Die boer dink vinnig. En hy sê woep woep. Van den Berg dink dis 'n hond en beweeg vinnig aan. Hy steek die skot se sak en die skot sê miauw, miauw. Van den Berg dink is 'n kat en beweeg vinnig aan. Toe hy die derde sak steek van die Engelsman, skree hy, potatoes, potatoes! Die staaltjie is net nog 'n bewys dat die boer altyd een of twee stappe voor die Engelsman is, wat verseker vir my oupa as 'n guns vertel het om hulle hande op die munte te lê. Ok, kom ons kom terug na hoekom ek regtig hier is. Met alle grapjes op 'n stokkie het ek 'n video-opname vir julle aangestuur wat al vir baie jare in my oupa se huis lê, wat ek dink jy sal geniet. My oupa Chris het, toe hy nog 'n houtkapper was in die Marula bataljon, reeds planne gehad om sy hande op hierdie gat te lê en het dit baie amper reg gekry om land uit te klug met die hele fonds. Was dit nie vir verkenner van Tonder wat sy planne in die wiele gery het nie. Gunstigheid het hier weer gewen. Gee asseblief bietjie vir die kykers terugblik. Ja, kaptein. Nee, ek kry net 'n sak droë bas vir môreoggend se kampvuur. Nee, ek weet waar om te kry. Ben Kop Johan van den Berg. Dit is ek, Christian Burger, seun van kommandant Ben Burger. Johan, die wind is besig om reg te waai vir ons. Byt vas daaronder in die rivier. Ons twee knopgatte wat elke dag, heeldag alleen met houtkap en vleisbraai vir die hele bataljon en elke aand met net die koue oorskiet tevrede moet wees. Se geluk is besig om reg te draai.
Die dag wat ons na die pijpen van Skeel Akkerman moet dans en sy Squid Winkie Nel sy skoene skoon maak terwyl hulle mampoer drink en biltong eet, is finaal voorbij, mits ons ons kaarte gaan regspeel. As ek nog een keer na Stink Awesome Smit sy geblaar moet luister oor discipline en hoe ons kappers eers gaan moet kruip voor ons gaan kan loop, dan, in elk geval. Ja, kaptein, nee, alles is reg. Ek het gisteraand 'n baie interessante voeltjie oorvlyt, terwyl die whisky lekker geloop het en hy pragtig vir my pa gesing het in die hoë vergaderkamer. Die staatsprokureur Gerber gaan op Vrydag 4 Junie op 'n direkte bevel van president Paul Kreer 'n swaar bemande treinvragbesending munte en goudstawe vanaf Pretoria na Mosambiek stuur. Die goud gaan dan vervoer word na Mashadadorp en bla bla bla, maar hierdie is net 'n lokmiddel vir aandag, terwyl die ware goud per koets Saterdag op die Rustenburgroete vervoer gaan word en hier by Saartjie se nek begrawe gaan word. Hier word reeds in die nag gate gegrawe deur twee van Akkerman se regterhande om sowat 500.000 munte en 250 goudstawe te versteek. Johan, ons gaan kan diepskep. Ons gaan uit hierdie houtkapperspit kan kruip. 'N luxe lewe vir onsself begin. Ons gaan ordentlike klere kan koop. Ons gaan kan meisies kry. Ons gaan kan vry wees. Maar, jy gaan my moed vertrou, saamwerk en geen grappies maak, totdat ons klaar is nie. Die plan is dan as volg. Kon sy twee sakke vol van na die rooi slaapsare van Natal uit die stoor gehaal kry. Ek dink 'n paar gram van daardie goed sit jou uit soos 'n kat so 'n kwartel vir omtrent 'n hele dag. Ek sal seker maak dit word goed oor die boerbokooi van Saterdag aand gestrooi en almal eet ietsie voor enigiets begrawe word. Jou werk is om so 6 of 7 mini-vragwaans gereed te kry en te versteek na by die boopunt van Saartjie se nek, waarmee ons die munte en goud gaan laat afloop tot by die meer of houtbrug, sodra almal slaap. Wanneer ons reg by die water is, gooi ons al die waans, kiste en goud oorboord en merk die ligging met peperbassade. Nee, kaptein, ek praat met niemand nie. Alles is reg. Met die uitdruk van munte, vervoer na Europa en verkoop aan 'n ryk rooinek, moes ek maar weer vir Gert van Tonder vertrou. Hy is die enigste ander een wat hiervan weet en hy het genoeg duiktoerusting en ondervinding om die helfte van die hele Hartbeespoortdam se babers te vind en te vang in een aand. Oom Gert weet, ons het hom aan die kort hare beet oor die Pretorius verdrinking, sou hy vreemde gedagtes kry om ons uit te sny. So, hy sal saamwerk. Johan, ek het nie verder tyd om te verduidelik nie. Jy weet wat om te doen. Ek sien jou Saterdag aand met jou waans op Saartjie se nek. Sterkte, Christian. Wow, Dirk. Ongelooflik. Hierdie opname is gemaak deur die oupa Chris, aan 'n maat van hom. En die twee het beplan om die goudkoets se bemanning aan die slaap te maak voor hulle dit kon begrawe. Die goud dan in die Hartbeespoortdam te gaan gooi, wanneer 'n van Tonder uitgereik en dan verkoop sou word. Hierdie video verduidelik baie dinge en dit maak nou vir my sin hoe 'n treinvrag vol munte spoorloos kon verdwyn het, aangesien die munte nooit op die berugte trein na Mosambiek gelaai was nie. Net so, maat. Nee, kyk, hierdie was beslis nie die eerste plan om daardie goud te steel nie en ek kan jou verseker ook nie die laaste een. Na hierdie opname het dinge begin mooi loop vir my oupa. Die slaapsaal het lekker gewerk en die goud is van die brug af gegooi in die water.
Die kinkel in die kabel was natuurlijk die verkenner van Togner, wat gulsig geraak het, en die goud in die nacht onuitig het, maar dit het weer ergens in die dam versteek het, en sy aandeel wou heronderhandel voor hy die licht gee. My opa van de Merwe was nie te vinde van hierdie afpersing nie, en hulle het 'n hele paar feite aan Admiraal Miller gewys, wat glo bewys het, dat Van Donder betrokke was by een of ander Kaptein Pretorius se verdrinking, en is Van Donder kort daarna gevind met 'n oordose staapsade, waarna hy nooit weer normaal was, of ooit weer, by sy volle positiewe nie. Al het my opa Chris geween in die goud, 'n herversteek ergens in die Hartbeespoortdam was, kon hulle nooit die presiese plek kry nie, en het later maar net opgegee. So, wat jy vir my sê, is dat die kreermiljoene eintlik nog altyd hier onder ons neuse in die Hartbeespoortdam iewers lê. Hoe is dit moontlik met vandagse tegnologie, dat niemand dit nog kon opspoor met een of ander metaalverklikker nie? Christian, ek wil nou nie alles wat ek weet met 'n lepeltjie invoer nie. Maar het jy gesien hoe die dam so paar maande terug met heelsinte bedag was? Het jy gemerk dat daar koperdraad oral tussen die plante opgeduik het? Het jy gesien hoe die dam amper oor nag weer skoon geword het en almal bespiegel het hoe dit moontlik is? Ek dink partykie die hele stadsie op hier stink nie verder as 50 of self gespuist nie. In elk geval, Christian, wat ek wel vir jou kan sê, wat jy maar op Facebook kan sit, is dat die kreerfonds in die Hartbeespoortdam lê, en dat die reesies om dit te vind reeds aan die gang is. Hou gerus die water fyn dop vir inligting, en as jy weet hoe hierdie speletjie werk, spring in en jy mag dit net meer vind as waarvoor jy gehoor het. Christian, jy het my behoorlik geskiedig, maar ons tyd is al bereid. Weereens, baie dank vir jou insette hier op Raakvatter, en ons hoop om jou gauw weer op die program te hê, sodra daar enige verdere ontwikkelinge is. Dankie Christian, altyd lekker om hier te wees. Indien jy daar by die huis 'n sterkie het om aan te las of vir Dirk verkeerd wil bewys, los asseblief 'n boodskap onder in hierdie video of kontak my by christian@dieraakvatter.co.za. Tot 'n volgende keer. Bly veilig en onthou, vat raak.